As jy volgende jou Bybel saamgebring het, Habakuk hoofstuk 3. So aan die einde, is daar by die klein profete, so aan die einde van die Ou Testament. Habakuk hoofstuk 3, is daar baie bekende gedeelte. En vanoggend, soos wat jy nou al afgelei het, ons gaan met mekaar 'n bietjie gesels oor dankbaarheid in moeilike omstandighede. En dis iets wat elkeen van ons wat hier sit, een of ander tyd kom ons in moeilike omstandighede. Een of ander tyd weet ons nie hoe om het te hanteer nie. En Oktober maand is ons tradisioneel ons maand waarby ons stil staan by dankbaarheid. En ons kyk na verskillende aspekte van dankbaarheid. Habakuk 3 en ons gaan saam lees. Jy kan jou Bybel net daar oop hou, ons gaan later daai lees van vers 17 af. Kom ons sit net so en vra dat die Here ook die woord vir ons sal oopbreek. Here, U sê dit so duidelik in die woord, dat as ons wysheid kort kom, dan moet ons na U toe gaan. Dan moet ons met U praat. Here, en ware lewe is net te vind by U. Nêrens anders nie. U gee vir ons ware lewe. U is die voortsetting van die lewe in ons. En U voed ons op 'n daaglikse basis. En daarvoor is ons U ewig dankbaar en buig ons vanoggend voor U neer en erken ons U majesteit en U heerlikheid wat uit U straal. En weet ons dat U heilig is. En daarom strewe ons ook in ons menslikheid om heilig te wees, om soos U te wees. Here, as ons vanoggend met die Bybel voor ons oop sit, dan wil ons dat hierdie woord met ons spreek. Ons almal word geraak deur moeilike omstandighede, het sy persoonlik of universeel. Here, maar kom leer ons vanoggend uit die woord uit. Nie uit slim teorieë uit nie, maar uit U woord uit. Oor hoe ons moet optree. Kom gee U vrede vir ons uit U woord oor die feit dat ons kan dankbaar wees in moeilike omstandighede. Want dit is vir ons moeilik om dit te verstaan, dit is vir ons moeilik om dit te leef. En daarom kom bid ons, Heilige Gees, kom leer dit vir ons vanoggend. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Nou, jy sal saam met my stem dat die lewe is verseker nie maklik nie. En ons sê ons altyd, die Engelse sê ons altyd, ja, of ons sê dit in Engels, jy weet, Africa is tough. Dis taai in Afrika. Dis nie altyd so maklik nie. Want soms loop dinge skeef. En dan beleef ons eintlik die negatiewe. Julle weet, Prediker 3 skryf ons, daar's 'n tyd vir dit en 'n tyd vir dit. En dan beleef ons die negatiewe kant van Prediker 3, wanneer hy dit so noem. Jy weet, dan beleef ons die sterwe. Ons beleef die tyd van plante uittrek. Ons beleef die tyd van lewe neem en afbreek en huil en treur en wegbly van omhelsing en van weggooi en skeer. Ons beleef al daardie negatiewe goed. En dan soms in die lewe ervaar ons iets, dit wat Habakuk 3 vir ons vertel. Wat hy sê, en as jy saam met my lees, hy sê, maar al sou die vyeboom nie bot nie, en soms is daar geen druiwe nie aan die wingerde nie. En hy sê ook dan verder, soms gaan die olyfoes mislik, die lande geen oes lewer nie, en kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Hy sê, dit is die moeilike tye, dis die tye waarmee ek en jy soms gekonfronteer word. Of, dit laat my dink aan Johannes die Doper, aan Paulus en Silas. Beide van hulle word in die tronk gegooi, maar weet jy, hulle het een opregte hartsbegeerte, is om 'n verskil te maak in mense se lewens, om net die evangelie te verkondig, om mense te laat vrykom van hulle sondige toestand, maar hulle word in die tronk gegooi.
Somtyds ervaar ek en jy dit wat 2 Korintiërs 4 vers 7 sê, en dit is dat ons daai kleipot ervaring het, want Paulus skryf daar, ek en jy is maar kleipotte wat maklik breek. Dan ervaar ons hoe die wêreld met alles ons net uitmekaar uitbreek, en dan ervaar ons daai broosheid en daai kwesbaarheid, soos die plantjie wat verdroog in hierdie skroeiende laafveldhitte. Of jy voel partykeer soos Asaf daar in Psalm 73, en jy kyk om jou rond, en jy sien hoe geil groei die goddeloosheid. Dit gaan net goed met die goddeloses. Hulle groei net van krag tot krag. En jy begin wonder, maar waar is God in hierdie wêreld? Wanneer dit so gaan, wanneer ek sien hoe korrupsie net aangaan, hoe mense hulle self vergryp aan goed. En dan is dit asof iets hier binne in jou in opstand kom daarteen. En jy begin ernstige vrae vra oor goed. En dis die wêreld, dis die Suid-Afrika waarmee ek en jy sit en waarmee ek en jy gekonfronteer word, en soms raak ek en jy moedeloos. Soms raak ons moedeloos as ons die koerant weer oopmaak. Soms raak ons moedeloos as ons na die nuus kyk. En die vraag is maar, wat moet ek en jy doen? Wat maak my en jou anderste as die wêreldling? Want die Bybel kom sê vir ons, ek en jy moet dit eintlik anders te hanteer. Laat my dink dan dat ek en jy, ek het een keer vir die verhaal, maar ek het gedink ek sal vanoggend weer gepas wees om vir jou te vertel van Chirpie. Nou Chirpie was hierdie oulike voeltjie wat in hierdie ou tannie se huisie gebly het in hierdie hokkie. En Chirpie was hierdie vriendelike voeltjie wat gereeld die huisie met sy klanke gevul het. En dit was die gewoonte dat eenmal 'n week het die tannie die stofsuier gevat om die hok sommer skoon te suig. En een oggend was sy besig om die hokkie skoon te suig en toe lui die telefoon. En sy buk om die telefoon op te tel en sy begin praat en sy's in gedagte met die praat en die stofsuier gaan en die volgende oomblik hoor sy net hoe die stofsuier sê revolusies vinniger gaan, hoor revolusies en toe besef sy is moeilikheid en toe sy kyk te sien sy nie meer vir Chirpie nie. Chirpie is weg. So besef sy, maar sy het so pas vir Chirpie in hierdie stofsuier opgesuig. Nodeloos om te sê sy sit die telefoon neer, maak die stofsuier oop, gryp vir Chirpie, sit hom onder die kraan, spoel al hierdie stof af, hardloop kamer toe, vat die haardroër en blaas hom droog. En later bel die vrou weer terug en sy sê, maar is Chirpie okay? En die ou tannie sê vir haar, ag hy sal, weet Chirpie sal seker okay wees, hy sit nou maar net daar en staar so voor hom uit en doen niks. Nee, staar net voor hom uit, oor dit wat so pas met hom gebeur het. Partykeer laat die lewe my en jou so voel. Ons sit maar net en staar voor ons uit, ons staar in hierdie donkerte in, en ons hoop om iewerste 'n liggie in hierdie donker tonnel te sien. Ons weet nie meer nie, ons het nie regtig meer hoop nie. Omstandighede het dit vir ons baie moeilik gemaak en ons sit ons maar net en ons staar. En ons soek raad in sulke tye, né? Ons soek raad. Is mos maar soos die tannie wat weer eens so gekla het heeltyd, haar huis is klein en dit is so besig en toe gaan sy na die priester toe en sê vir hom, dit raak net te veel vir my, ek kan nie meer so aangaan nie. Toe sê hy mos vir haar, maar weet jy wat, ek het jou vir jou oplossing. Kry vir jou so 'n paar hoendertjies. En na 3 dae toe sy terug, toe sê sy, nee, hierdie klein huisie en die kinders en die hoenders, dit maak my mal, dit maak my gek. Toe sê hy, kry vir jou 2 bokke, dit gaan die ding doen. Na 2 dae toe sy weer terug, toe sê hy, klaar sy weer, toe sê hy, nee, net 1 skaap nog by, net nog 1 skaap, en jy gaan sien, jou lewe gaan totaal anders te wees. Sy kom terug, die volgende oggend vroeg is hy daar, sy sê, dit is nou te erg, ek kan nie meer nie. Hy sê, weet jy wat, eintlik moet jy net ontslae raak van al die diere. En sy kom toe nou nie weer terug nie, hy loop haar in die dorp raak, en sy sê vir hom, sy is so dankbaar, want nou, haar huis is so stil, en daar's baie ruimte om te beweeg, ensovoorts. Dit
gaan oor hoe ons kyk na wat ons omstandighede is. In jou omstandighede, hoe jy daarna kyk. En dis waar die kruks en die geheim vanoggend lê. Hoe kan ek dankbaar wees in moeilike omstandighede? Maar nou is ek en jy 'n gelowige. En omdat ek en jy gelowige is, het ons sekere reëls wat vir my en jou geld. En een daarvan is wanneer die Bybel vir jou sê in 1 Tessalonisense 5 vers 18, die Bybel kom net en Paulus skryf en hy sê vir jou, maar wees jy in alle omstandighede dankbaar. Want dit is wat God in Christus Jesus van jou verwag. En nou is dit die moeilikheid wat oor jou pad gekom het. Nou dink jy by jouself, maar hoe kan ek dankbaar wees vir dit wat met my gebeur? Dit is mos net nie, dit gaan eintlik teen 'n mens se menslike grein in. Dis die uitdaging. Dis altyd maklik om dankbaar te wees as dit goed gaan, as ons 'n wêreldbeker wen. Maar is moeilik as ek weer die nuus aansit, of as ek weer blootgestel word aan beerdkrag of wat ook al. Maar dis nie die enigste teks wat dit sê nie. Filippense 4 vers 4 kom sê Paulus ook weer, maar wees altyd bly in die Here. 1 Tessalonisense 5:16 sê vir jou, wees altyd bly. Ook weer makliker gesê as gedaan. Want vir my en jou wat mens is, word ons blydskap en dankbaarheid baie beïnvloed deur ons omstandighede. Nou, maar hoe oorbrug ons dit? Dis die goue vraag. Want in my moeilike omstandighede wil die Here lyk vir my hê ek en jy moet anders te optree. Wil hy hê ek en jy moet dankbaar wees. So hoe gaan ons dit regkry? Ons kan vanoggend na 'n klomp teorieë gaan kyk vanuit die sielkunde. Maar ek dink nie dis waar die oplossing lê nie. Want wie het my en jou gemaak? Die Here het jou en my gemaak. En daarom moet daar 'n oplossing by die Here wees. Daar moet 'n oplossing wees in sy woord. Vir my en jou in moeilike omstandighede. En hy sê mos vir ons, wysheid begin hier by die dien van die Here. En ons moet vir hom gaan vra. Daarom kom ons gaan kyk na 'n paar scenario's vanoggend. Hoe ons kan dankbaar wees te midde van moeilike omstandighede in ons lewens. Want dis eintlik teen ons denke, dit gaan eintlik in teen ons grein. In Habakuk 3, vers 17 tot 19, die stukkie, sien ons, dit is haglike omstandighede, dit gaan moeilik. En soms kan ons assosieer met Habakuk. Ons kan dalk, Habakuk kon maklik alles en almal blameer het. En tog as ons na hom luister, is dit alles behalwe wat hy doen. Weet al is daar al bot die vye boom nie. En daar's absoluut geen druiwe nie. Daar's geen. Daar's nie 'n olyfoes nie, want dit het misluk. Daar's geen ander oes nie. Daar is geen kleinvee nie. Daar's geen beeste in die beeskrale nie. Soos 'n totale hooplose situasie. Daar's nie 'n spar waarheen hy kon gaan nie. So dit raak hom direk. En dan sê hy hier, ten spyte daarvan, sê hy in vers 18, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. En hier begin ons ietsie sien, en ek wil hê jy moet dit vanoggend hierdie lyn volg saam met my, want dit is waar die goue sleutel lê. Hy sê, ek sal jubel, in die Here sal ek jubel, ek sal juig in God. Kyk mooi, Habakuk is nie dankbaar vir sy omstandighede nie. Jy is mos nie dankbaar as jy kanker kry nie. Jy kan nie dankbaar wees as jou lewensmaat doodgaan of een van jou kinders sterf of wat ook al, of jy verloor jou. Jy kan nie. Hoe kan jy dankbaar wees? En ek dink nie dit is wat van ons gevra word nie, dat jy dankbaar moet wees vir die omstandighede nie. Jy moet dankbaar wees in die omstandighede. En daar's 'n verskil, dit is waar die kruks lê. En Habakuk was nie dankbaar omdat daar geen oes of wat ook al is nie. Nee, hy sê ten spyte daarvan, te midde daarvan, sal ek nog steeds in die Here jubel.
is daai koppeling van Habakuk aan die Here wat die verskil maak. As jy nou moeilike omstandighede het, dalk sit jy hier vanoggend en jy het uitdagende omstandighede en jy kan nie met 'n dankbare hart hier sit nie. Dan wil ek vir jou sê, kom ons begin by die punt waar Habakuk is. En hy sê, ek gaan nie jubel in my omstandighede nie, of oor my omstandighede nie, maar ek jubel in die Here. Want die Here is saam met my in my omstandighede. Die Here is my redder. Die Here is die ene wat my dra. Handelinge 16 het ons vir Paulus en Silas, wat van daai moeilike omstandighede dat hulle nou daar in die tronk gegooi is. En hulle is nog geslaan ook, net omdat hulle die evangelie verkondig. Wat doen hulle daar in die tronk? Hulle sing psalms en lofgesange tot eer van God. Hoe kan hulle dit regkry? Hulle verbintenis. Hulle het geweet wat hulle verbintenis aan God is. As jy weet wat jou verbintenis aan God is, dan kan jy in moeilike omstandighede dankbaar wees. Wat skryf Paulus in Kolossense 2 vers 7 tot 9? Daar skryf hy vir ons. Hoor wat sê hy? Aangesien julle Jesus Christus as die Here aangeneem het, so hy neem aan dat jy in 'n verhouding met die Here leef. En dan kom hy en hy sê vir jou, omdat jy die Here aangeneem het, moet jy, en dis die belangrike ding, moet jy in verbondenheid met hom leef. Hy sê, in hom gewortel en op hom gebou. So ek en jy het die verantwoordelikheid om altyd naby die Here te leef, vas aan hom te wees. Verbonde aan hom, in hom gewortel, op hom gebou. Kom ons sê my vuis is jy. En hier beweeg jy deur die lewe en daar kom moeilike omstandighede. Maar wat sê dit van jou? Jy sê vir jouself in jou moeilike omstandighede, maak nie saak wat my omstandighede is nie, ek weet, ek behoort aan die Here. Ek weet, ek is in hom gewortel, ek weet, ek leef in verbondenheid met hom. En dan sê hy vir jou, vas in die geloof, ek glo dit. So hier kom die omstandighede, en die omstandighede is moeilik, die omstandighede wil jou afdruk. En jy sê nie die heeltyd, in die Here is ek sterk, en die Here is saam met my in hierdie omstandighede. En daarom sê hy, kan ek met dankbaarheid vervul word, sê hy in daardie gedeelte, omdat ek in verbondenheid is met die Here. En dit is presies wat Habakuk doen. Ek jubel in die Here, want ek weet, hy sal my nie los in hierdie omstandighede nie. En dit is die goue sleutel, wanneer dit swaar gaan, is daai, om aan die Here gekoppel te wees, om in die Here te jubel. Dit kweek by ons dankbaarheid. Wat sê dit vir ons? Om in die Here te wees, om aan hom gekoppel te wees, en hier kom die moeilike omstandighede. Wat is die beloftes? Hoor wat is die belofte vanoggend? Daar's 'n paar. Johannes 16 vers 33 sê Jesus vir ons, dit sê ek vir julle sodat julle, hoor wat sê hy, vrede in my kan vind. Nie vrede in die omstandighede nie, nie vrede in die oplossing nie, maar vrede in my. So te midde van die moeilikheid kan jy vrede hê, vrede wat jy in my vind. En hy sê, in hierdie wêreld gaan jy dit moeilik hê. So daar gaan moeilike omstandighede kom, maar hy sê vir jou, hou moed, want ek het die wêreld klaar oorwin. So met jou verbondenheid aan my, maak dat jy deel is van die wenspan. Hoor dit, jou verbondenheid aan Jesus Christus, maak dat jy deel is van die wenspan, dat die omstandighede jou nie vernietig nie. Want jy behoort aan God, en hy die wêreld klaar oorwin. Hoor wat sê hy in Matteus 28 vers 19 en 20, net voordat hy opvaart na die hemel toe, dan sê hy vir sy disippels, onthou, julle is aan my verbonde, maar onthou, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. So ek is almagtig, jou verbondenheid aan my, kan ek iets van daai almag beleef. En hy sê vir jou verder, en onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. So as jy in moeilike omstandighede is, dan sê hy vir jou, hier is die moeilike omstandighede wat oor jou kom.
Jy is midde in daai omstandighede. Hy sê vir jou, onthou, hou moed. Jy kan dankbaar wees in my, wat ek die wêreld oorwin. Aan my is alle mag gegee. Ek sal met jou wees al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. En hy beloof dit. Paulus skryf dit ook in Romeine 8. En dis die goed wat jy vanoggend moet hoor. Want dis die goed wat jou met dankbaarheid gaan vul in moeilike omstandighede. Omdat ek weet ek is nie alleen nie. Want Paulus skryf daar in Romeine 8 vers 37 tot 39. Maar hy sê, maar in al hierdie dinge wat oor ons kom, hierdie moeilikheid. Hy sê in al hierdie dinge, ten spyte van al hierdie dinge, is ek meer as 'n oorwinnaar deur hom wat vir my lief het. Die Here het jou lief. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte, of teenswoordig of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte, of enigiets anders, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Nou as jy daar soos chirpie sit, en die mat is onder jou uitgeruk, en jy sit net en staar vooruit, die omstandighede is nie lekker nie. Dit is dalk donker. Maar een ding kan jy in jou binneste weet, is dat die Here jou nie sal los nie. Jou verbondenheid in hom maak dat jy dankbaar kan wees binne in die omstandighede, want hy is saam met jou. Die almagtige God is saam met jou. En as jy die ander bekende gedeelte wat vir my so kosbaar is daai gedeelte en dis gedeeltes wat jy nou al baie gehoor het. Maar dit is so kardinaal vir ons geloofslewe. Daar in 1 Petrus 1 vers 3 tot 9 word ook hieraan gekoppel. Want hy sê vir jou in vers 6 daar, in 1 Petrus 1 vers 6, sê hy vir jou, verheug julle hieroor, selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings. Dan sê dit ook vir jou, wees dankbaar in die moeilike omstandighede. As hy daar praat oor verheug, dan gebruik hy die Griekse woord wat sê, spring van vreugde. Dis hoe die dankbaarheid in jou moet wees. Ek en jy kan dankbaar wees, want ek is aan God gekoppel. Maar hy sê, al is dit nodig vir 'n kort tydjie. Hy praat daar eintlik in die Grieks, sê hy, dis 'n seisoen. Dis 'n seisoen in 'n mens se lewe wat partykeer moeilik is. Waardeur 'n mens gaan. Wees dankbaar in daai seisoen. Vir die seisoen nie, maar vir die feit dat God jou daardeur dra, dat jy verbonde is aan hom. En dan sê hy vir jou verder, en hoor, vers 8 sê hy vir jou, hom het julle lief, Jesus Christus het jou lief. Presies dit wat Romeine vir jou sê. En as ek jou lief het, gaan ek jou nie verlaat nie. Dit wat hy vir jou sê in Matteus 28, ek sal altyd by jou wees, tot aan die volëinding. Nee? En hy sê verder, as 'n mens kyk na al hierdie goed, dan sê hy vir jou, hy bewaar jou mos, hy beskerm jou as hierdie omstandighede oor jou kom, en jou hoop is dat daar 'n beter lewe gaan wees, dat hierdie omstandighede nie vir altyd gaan aanhou nie. Die wêreld eindig een of ander tyd, en daar wag vir ons 'n beter môre. En dan sê hy, ten spyte van al hierdie goed wat met jou gebeur, dan kom hy en hy sê in vers 9, hy sê, al hierdie goed, en dit, wat is die konklusie van alles? Dan sê hy, en dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Daai dankbaarheid, wat die teks ook vir ons sê. So ek kan dankbaar wees in moeilike omstandighede. So, as ons vanoggend vir mekaar kan sê, maar wat is die gevolg van al hierdie dinge? Is dit moontlik om in moeilike omstandighede in 'n winterseisoen in jou lewe dan dankbaar te wees? Ja. Hoekom ja? Want ek is verbonde aan Christus. Ek is in hom gewortel en gegrondves. Ek kan jubel in die Here, nie in my omstandighede nie, ten spyte van my omstandighede. Ons word partykeer oorheers deur ons omstandighede, dat ons vergeet wie die God is wat ons aanbid. En laat toe in jou moeilike omstandighede dat die Heilige Gees
jou leer en lei en jou denke beskerm. Jou dankbaarheid in moeilike omstandighede is mos maar eintlik jou geloofsbelijdenis dan. Dat hy almagtig is, dat hy groter is as jou omstandighede, dat hy steeds in beheer is, dat hy jou belange op die hart dra, dat hy van beter weet, want hy kan verder sien as jou onmiddellike omstandighede. Daarom kon Habakuk sê, ek loof en prys die Here. Daarom kan ons dit wat 2 Korintiërs 12 sê, wanneer Paulus sê, wanneer die Here hom eintlik antwoord en sê, maar onthou my kind, my krag kom tot volle werking wanneer jy swak is. Daar in Jesaja 41, wanneer die Here daar praat, Jesaja 41 van vers 8 af, dan sê hy net vir jou, onthou, ek hou jou vas. In moeilike omstandighede hou ek jou vas. Ek het jou uitverkies, ek het jou gekies, sê hy, daar in vers 9. Ek het jou uitverkies, ek het jou nie verwerp nie. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie. Ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. Vers 13, ek is die Here jou God, ek vat jou hand, ek sê vir jou, moenie bang wees nie, ek help jou, moenie bang wees nie. Al is jy niks meer as 'n wurm nie, Jakob, al is jy klein Israel, ek help jou, sê die Here jou verlosser, die Heilige van Israel. En dan gaan hy aan so, en aan die einde van vers 16 sê hy, dan sal jy jubel in die Here, jy sal roem in die Heilige van Israel. Sien, dit is wat die Here doen met ons. Ek is met jou, ek is saam met jou, en daarom kan ons, wat het Job gedoen? Job 1 vers 21, daar heel aan die begin, toe al die goed met hom gebeur, wat doen hy? Hy sê net, sonder iets het ek in die wêreld gekom, sonder iets gaan ek daaruit. Die Here het gegee, die Here het geneem, prys die naam van die Here. Prys die naam van die Here. In daardie omstandighede, dat hy alles verloor het. Alles verloor het, en sy eie gesondheid het daar onmiddellik agteruit gegaan. Prys die naam van die Here. As omdat hy in 'n besondere verhouding met die Here geleef het, wat dit gebeur het, kon hy dit doen. En 'n mens kan eintlik sê in daai omstandighede, dis eintlik 'n gebroke halleluja wat hy sing. Maar eerder 'n gebroke halleluja as geen halleluja. Jou omstandighede mag nie bepaal wie God is nie. Hy is verhewe bo jou en my omstandighede. Hy bly dieselfde en dit is my en jou hoop. Hy het jou lief. Hy bly by jou. Hy's in jou. En weet net hy's in beheer. Weet net dit wat hy gesê het in Lukas 4, dat ek het gekom om te verlos. Dat hy jou ook sal verlos uit jou omstandighede uit. En daarom, wat kan ons dan nou sê aan die einde van alles? Ek wil net eintlik vanoggend vir jou sê, ons kan nie altyd mekaar se omstandighede wegvat nie. Maar ons kan mekaar weer sê, hou jou oë gerig op Christus, die begin en die volëinder van jou geloof, want dit dra jou deur jou omstandighede. Dit sal 'n dankbaarheid by jou kweek. Dit sal jou vervul met dankbaarheid. Al besef jy is 'n kleipot wat maklik breek. Hoor wat sê hy? En dis dankbaarheid. In alles word ons verdruk, maar ons is nie te neergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar ons is nie radeloos nie. Daaroor kan jy dankbaar wees. Hoekom? Want jy is verbonde aan Christus. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Dit is om dankbaarheid in ons te hê. En ek wil afsluit en vir jou net lees uit Psalm 100 uit. Dat ons vanoggend vir die Here sê dankie. Dankie vir wie hy is. En dan gaan dit vir ons lees. Want dis moeilik om dankbaar te wees
vir moeilike omstandighede. Ons is dankbaar in die Here en hy help ons in daai omstandighede. Psalm 100, 'n dankpsalm, juig tot eer van die Here, almal op aarde. Dien die Here met blydskap, kom voor hom met gejubel, erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Ons is sy volk, sy eie kudde. Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange. Dank hom, prys sy naam, want die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. En mag jy dit altyd onthou in jou lewe. Maak nie saak wat my en jou omstandighede is nie. Kom ons sluit die oë. Here, dankie dat ons vanoggend die hoop kon hoor en dat die hoop weer brandend in ons is om te weet as die moeilikheid aan ons voordeur klop, as die wêreld se kleur verander in swart en wit en dit word donker en grys rondom ons, dat ons nog steeds dankbaar kan wees in U en daardeur 'n getuie kan wees. Dankie daarvoor. Dankie dat ons kon hoor vanoggend dat U staan ons by. Niks skei ons van U liefde nie. Dankie dat aan U al die mag in die hemel en op die aarde behoort. Dankie dat U trou bly tot in alle ewigheid. Dankie dat U net omgee vir ons en lief is vir ons. Vader, ek kom bid vanoggend vir Nelspruit Suid gemeente. Ten spyte van wat die strominge daar is in die kerk, kom bid ek dat U vir ons vashou en dat U ons dra, dat ons oë gerig sal hou op U en nie op die wêreld nie. Dat ons nie ons ore sal uitleen aan die wêreld nie, maar dat ons fyn ingestel sal wees op U stem, om U stem te hoor en net U te volg. Here, vanoggend sit hier dalk mense in moeilike omstandighede. Ek bid dat hulle vanoggend sal hoor dat hulle dankbaar kan wees in U, omdat U hulle gaan help. Omdat U hulle sal dra, omdat U hulle liefhet. Dankie vir daardie hoop. Ons gee aan U die eer, soos wat Psalm 100 aan U die eer gee. En ons harte is gevul met dankbaarheid teenoor U. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen.